Goedemorgen, gemeente. Welkom bij, bij vanochtendse eredienst. Ik weet, hier is nou mensen wat bij ons keier van vrijheid af, ne? Francina en Michael is hier zo. Is het jouw zuster? Zij is van vrijheid af, ne? Welkom. Kom eens geef haar lekker aan de klap, alle. Van, waar is vrijheid? Is daar een provincie met die naam van KwaZulu-Natal? Kom eens geef haar nog lekker aan de klap, welkom weer, hoor. Ja. Dankie dat jullie hier is, en dankie dat jij gekomen hebt. En ik geloof dat jij dus ek gekom om recht te kom maak vir, met jou voor te berei ook vir dit wat die Heere vir jou wil kom gee. En ek bid dat jij regtig jou gedagtes sal focus op God, en dat alles wat hier gebeur, dat ons net op hom sal focus, want dit is hierdie nieuwe reeks wat ons begin, Jesus the Game Changer, is binnen in ons groot reeks van Jesus verander alles, maar kom ons vat ons gedagtes, ons rig het op God nou. Mag jy nou in ons gedagtes, kan daar nou klomp goedes wees, een warboel van gedagtes, en maar vir die oomblik wil ons vraag, dat jy elke gedagte van ons gevangene neem, en dat jy ons gedagtes rig op dit wat daar bo is, op dit wat waarop dit rarig aankom, want ons kan oor een klomp goeders praat, en ons kan oor een klomp goeders redeneer en wonder en bekommerd wees, maar in een van die dag gaan ons verewig by u wees, en dis waarop ons gedagtes nou rig. So Vader, ek wil kom vraag dat u ons sal sien, en ek kom leep julle elkeen genade en vrede en liefde, goedheid, Godse nabijheid, mag jullie dit elke nou beleef. In Jesus' naam bid ik dit. Amen. Die bij ons gebedsbak sien ek is een klomp blomme. Dis mense wat net sê, die Heer het my gebed gehoor, elke week is hier net een klomp blomme, wat getuig daarvan, dat God hoor ons gebede, hier 6 blomme vandag, en die Heer is so goed. Ons sê vir hom dankie. Is daar gebedsversoeke hierdie kant? En die kant, so is baie hande. Heer Jesus, dankie dat ons net hier kan staan by hierdie gebedsbak, en as ons ons hande opsteek, en het ons een verwachting, dat jy asseblief toch sal hoor, en het ons een verwachting, dat jy ons situasie sal raak sien. En hier is baie mense wat sy hande opgaan vandag, met een of ander versoek, met een of ander diep ding wat hulle na u toe wil bring. En u alleen weet wat aangaan, en dit is so amazing, dat ons hoef nie eers te weet, want u sê, nog voor jy gebid het, nog voor jy enig iets kon vra, het ek reeds geweet wat jy nodig het. So u weet dit, en ons kom bid nou, dat ons vrede sal hê. Dat u vir ons die situasie sal aanraak, as het werk is, of as finansies is, of 'n gesondheid, of dalk 'n huwelik, of 'n gesin, of 'n kind, of 'n man, of 'n vrou. U weet wat die situasie is. Maar ons kom sê so dankie, dat u 'n goeie God is. U is die enigste Heer, en ons wil dit kom bely. Ons glo in u, ons Vader, die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Kom staan, en dan sing ons lofliedere en aanbiddingsliedere tot eer van God. Jyvond leef jy voor die Heer, die God en blijdskap gee om eer. Kom nader voor sy aangesig, en prijs om met de lofgedig. Die Heer is God, herken dat hy een eie volk vir hom bereid. Een volk om wonder die niet lees, en skape van sy wijte
Jesus, dankie, dankie, Jesus. Dankie, Jesus, dankie, dankie, Jesus. Alleluia, loof om, alleluia. Alleluia, loof om, alleluia. Want hier sy poorte in met lofzang in sy tempel hoog. Kom in sy huis op ons God saam, gereed sy lof en prijs sy naam. Wat goed en tierend is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trouw en waarheid hou al traag, tot in die laaste nageslaag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof om, halleluja. Halleluja, loof om, halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof om, halleluja. Halleluja, loof om, halleluja. Dankie Jesus. Keer op keer val ek neer, deur my eie sondigheid. Telkens weer wil ek self probeer opstaan.
sit man. Here, hierdie liedere gaan oor u. En ons sing wat ons nou, ons sê wat ons nou net gesing het. Ons geef u al die eer en die lof en die aanbidding. Want u alleen is waardig. En volgens as ons fokus net op u Jesus, dan wil ek vraag dat u ons harte en gedagtes so sal gevangen neem, dat ons net sal hoor wat hy vir ons wil sê. En daarom vat ons die woord en ons weet hier die woord gaan hy ons help. Ons vraag dat hy ons sal oopmaak, oop gemoed sal gee, maar vooral een leerbare gees, so dat ons hier sal uitgaan met een wete. Jesus het alles kom verander, ook vir my. Dankie vir die woord. Amen. Ek gaan vir ons lees, Matteus 16, as jylle focus, ons is maar met hierdie nieuwe reeks begin, en die reeks naam is Jesus the Game Changer. Iemand het gesê, miskien moet hy sê, Jesus die impakspeler, nou ja, hy is nie net een speler nie, hy is die impakteerder van die wereld, maar Game Changer werk goed, jylle sal het seker verstaan, hy is die persoon wat alles verander. Maar ons gaan oor Jesus focus, en in die volgende paar weke, oor die effect wat Jesus se koms op die wereld gaat. So ek lees vir ons hier, toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disciples gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Hulle antwoord, party sê Johannes die Doper, party sê Elia, party sê Jeremia of een van die profete. Maar julle het hy gevra, wie sê julle is ek? En Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die levende God. Gelukkig is jy Simon bar Jona, Simon die Seun van Jona, het Jesus vir hom gesê. Want het is nie een mens wat het in jou geopenbaar het nie, maar die Vader wat in die hemel is. So ek sê die reekse naam, en dit is waar het gaan, Jesus is die game changer, Jesus het alles kom verander. So die vraag, die eerste vraag wat ek wil vraag, was waarmee ek bezig was in die week, en ek wil hee, ons moet nou bykie daarover dink, is wie sê jy is Jesus? Want elke persoon, en ons het nou nog gesing in ons een liedjie, het ons sê, elke knie sal buig, elke persoon gaan een dag voor God staan, en dan gaan hy hierdie vraag moet beantwoord, wie sê jy is Jesus? Elke persoon. Hy sê, elke knie sal buig, elke mond sal erken, die dag as Jesus kom, as hulle voor die rechterstoel staan, of hulle nou gegloed op die aarde of nie, die dag sal hulle weet, Jesus is God, hy is die Here, hy is alles. So dis die belangrike ding wat ons moet oordink, en dis wat jy ook moet dink, en dis ook om hierdie hele reeks is, as ons oor Jesus praat, jy moet vanoggend vir jouself gaan uitmaak, maar hoekom, wat is die feite wat ek oor Jesus het? Waarom dink ek oor Jesus soos ek dink oor hom? Want elkeen van ons het een of ander gedagte oor Jesus. En die wereld waarin ons leef, jylle sal nou saam met my kan stem, die wereld waarin ons leef, sy dink van Jesus is nie baie hoog nie. Dit is miskien een vloek woord wat jy so hier en daar kan gebruik. En dit is nie Jesus se skuld nie, want niks wat die wereld aan Jesus toedig, het Jesus kon doen nie. Daar is een klomp, en die Engelse woord sê dit mooi, horrendes goed wat Christene gedoen het en nog steeds doen. En Christene maak nog steeds dwars die wereld droog, en dit word alles die wereld kyk en sê, dis soos Jesus is, maar dis die waar nie. En dis die doel van hierdie reeks, dat is drie goed wat ek wil hee, as jy vandag, maar ook na die einde van hierdie 6 weke sal kan teruggaan en sê, maar dis die goed wat ek sal onthou, die eerste plek, en die eerste ding wat ek sê is, sit Jesus op sy plek. Sit hom op sy verhewe troon, en dis wat jy sal hoor en moet hoor, en ons het laas jaar die hele kwartaal daarover gepraat, om te sê, maar wie is Jesus? En toe het ons gesê, dat Jesus het gekom na hierdie aarde toe, om met ons te identificeer. Hy is versoek, hy het gelei, hy het swaar gekry, hy het moeg geword, so dat hy met ons kan identificeer, so dat wanneer ons in versoeking kom, en wanneer ons swaar kry, hy by God kan pleit vir ons, want hy weet wie ons is. Maar ons het ook gesê, Jesus het alles geskep. Jesus is God, en dis wat die Bybel is, sê.
So dis die eerste ding, kom ons sit, kom ons doen hierdie reeks, kom ons gee vir Jesus die eer wat hy toekom. Die tweede rede hoekom ons met hierdie reeks, of die tweede ding wat ek so graag wil hê, ons moet bereik in die einde van hierdie reeks, en as jy klaar daarmee is, is dat jou in staat sal stel, sodat jy kan sê, nou weet ek verseker, 1, wie is Jesus? 2, waarom glo ek wat ek glo oor hom? Tye van julle kan dalk sê, ek glo nie dat hy God is nie, tye kan sê, hy is 'n mite, maak nou nie saak nie, maar nou sê jy weet waarom jy glo, en het jy regtig verstaan, maar hoekom het Jesus gekom, en wat is die impak van sy koms? Maar die derde rede, dis my nie meer, die eerste rede is my baie belangrik en hoogst belangrik, maar die derde is 'n praktiese rede, sodat jy met kennis met mense sal kan praat, wat sê, Jesus is 'n storie, of is 'n mythe, of Jesus het nooit bestaan nie, en met trots, baie keer is mense skaam om te sê, hulle is Christen, oor wat Christen al gedoen het, of dalk is jy net skaam om te sê, jy is 'n Christen, maar mag jy na die einde van hierdie reeks so trots wees om te sê, maar ek is trots op dit wat Jesus, my koning, my Here kom doen het, dis is die rede, en ek moet weer die story vertel, van my eie lewe, en jylle wat het al gehoor het, kan nou een bykie afsweets. En ek was een goeie kerkmens, wat nie geweet het, want ek op pad is nie. Eindelijk het ek geweet, die diep binnen my het ek geweet, as ek nou dood gaan, gaan ek hel toe. So het ek gevoel. En ek het in hierdie huis groot geword, wat een Christenhuis was, en op 31 Mei 1986, was ek alleen by my huis, was daai tyd in die besigheidswereld, en ek het 'n ontmoeting met God gehad. En daai dag het ek vir die heel eerste keer verstaan, wie is Jesus? Niemand het gepreek nie, het was ek en God. En daai dag, en dit was die game-changing ding vir my, het ek achtergekom, Christianity is not a religion, it is a relationship. En dit het my hele game verander, dit het my hele uitkyk verander, dit het my hele lewe verander, vanuit die besigheidswereld het die Here my kom roep, en teen my sin het hy my in hierdie job gesit wat ek nou het, en ek sê, jy moet nou predikant word, en dis wat jou lewe is, dis jou theologie, daar is niks anders dan, ek het nie een of ander dogma wat ek jaag nie, dis net hierdie een theologie, Christianity is not a religion, jy kan so religious wees soos wat jy wil, ga jy nergens uitbring, maar dit is vir my nergens uitgebring. En in oogwink het my lewe verander. My game is verander. En kan ek net getuig van hoe die verhouding van God, ja, een verhouding, een relationship, my lewe verander het. En dis die eerste ding wat ek dink, jy moet ook vir jou vraag. Watter moment kan jy nou terugdink in jou lewe wat jy sal kan sê, en het hoef nie 'n dag en datum te wees as my nie. Daai dag of daai moment toe ek dit begin agterkom het, het die game vir my gechange. Het Jesus nie net 'n story geword waarmee ek groot geword het nie. Maar daar's 'n dag of 'n tydperk in my lewe wat ek net agtergekom het, maar Jesus het alles in my lewe kom verander. En as daar nie so iets is nie, dan het jy nie so iets nie. Dan is hy nie die game changer vir jou nie. Dan was hy nog nooit daar nie. So kom ons kyk 'n bietjie wie was hierdie Jesus. Jesus het groot geword in 'n klein dorpie Nazareth, in 'n klein landjie, hier vanaf tot by Geraldton, min of meer, sê maar tot, of jy suid gaan, wat is het, Albany, wat is 400 kilometer suid, hier vanaf tot by Albany, en so bykie, so in die middel daar, 150 kilometer, dis die grootte van hierdie land, in 'n groot Romeinse ryk. So hy was in 'n klein dorpie, hierdie skrynwerker, hy was 'n carpenter gewees. Nou weet jy wat is 'n skrynwerker in Afrikaans, ag, 'n carpenter in Afrikaans. Sien jy, hulle leer sommer taal ook hier. Sien jy, onthou, 'n skrynwerker, 'n carpenter. Hy het kaste gemaak en deurkosyne en dakkappe. Soos ouwe huis wil bou, het hy na Jesus toe gegaan en sê, hoor jong, kan jy vir my pa, wat vra jy vir 'n deur? En obviously, hy was 'n Jood, so hy het geonderhandel, nee, 48, let's settle. Hy was 'n Jood, hy moes onderhandel het, hy was sommer net die prijs wat, jy moet nooit sommer in Israel kom net die prijs wat, jy onderhandel altyd, tegen my vrou se sin, maar is lekker om te onderhandel. En dis wat Jesus was, hy is 'n carpenter, hou sê man, hoor die bou vir my hierdie ding, en sê nie is reg,
soek een tafelkie, soos daar in hierdie ding gebouw het. In een klein dorpie, binnen in die grootse Romeinse Rijk, word hy groot. Ek denk as jy daai tyd vir enige persoon sou gevra het, wie van Jesus, of Caesar, of die Romeinse Rijk, denk jylle, sal 2000 jaar van nou of nog bestaan, en nog oor gepraat word. Wat denk jylle sou hulle gesê het? Wel verseker, die machtige Romeinse Rijk sal nooit vergaan he. Iemand het nou die dag gesê, ons noem ons kinders ons na, Bybelse name, Petrus, Cornelius, David, Esther, ek weet nie, Susan, Doc, Annelien weet ek nou nie van nie, maar Magdalena, is het Maria, Maria Magdalena, hulle het gesê, ons noem ons kinders vandag, na Bybelse mense, en ons honde, Nero, en Caesar, so wat het geword van die Romeinse Rijk? Jy noem jou hond Caesar en Nero. Het jy al ooit gedink om jou kind te sê, hoor, hier is my kind Nero. Ek wil my graag voorstel. Nee, hier is my hond, sy naam Nero, Caesar. Dis wat geword het van die Romeinse Rijk. Denk julle vir een oomblik. Die ouwens het daai tyd gedink, dat jou hond sy naam sal Caesar en Nero wees, glad nie. En Petrus wat so met Jesus geloop het, dit sal die name wees wat jy mense noem, Jacobus en Johannes. Niemand het gedink. Die mens het vir die oom, geen oomblik gedink nie. In 2006 het twee ouwens, hulle is nie christene nie, het hulle, een ou Steve Skinas, hy en Charles Ward, die een ou is een professor in rekenaar wetenskap, en die andere ou werk by Google een ingenieur, en hulle het gegaan en gesê, hulle het een boek, hulle het eindelijk die navorsing wat hulle gedoen het, gesê, wie was die persoon, wat die meeste invloed gehad het in die hele wereld. En hulle het een klomp navorsing gaan doen, en hulle het teruggekom, en hulle, wat nie christen is, het gesê, Jesus. En in een onderhoud vraag hulle vir Steve Skinner, nou wat denk jy, oor 20 jaar denk jy, dan die cijfers sal verander, toe sê, die impak van Jesus was so groot, dat het sal oor 20 jaar gehad het, al verander alles, hou mense op van hom praat, sal die invloed wat hy gehad het, nog steeds, as jy dan wetenskap navorsing doen, sal jy nog steeds weet, sal jy nog steeds sien. Daar was nog niemand ooit soveel invloed soos Jesus. Tweede was Napoleon, volgens hierdie navorsing. Maar Jesus, staan by verre uit. Twee nie christene moet kom en sê, weet jy, die ou wat die meeste invloed gehad het, na al die navorsing wat ons gedoen, een hele boek geskryf, is Jesus. En toch het Jesus geen eiendom besit nie. Maar as jy vandag die kerke vat in die wereld, dan besit hulle die meeste eiendom van alle mense. Jesus het geen boek geskryf waarvan ons weet nie, hy het geen liekie geskryf waarvan ek weet nie. Toch is die meeste liekies en boeke word geskryf in die naam van Jesus. Jesus het nie een organisatie gestig nie, hy het nie die kerk gestig nie, die kerk is gestig op die uitstorting dag van die Heilige Gees. En toch is daar vandag meer as 37 miljoen kerke. Die laaste, toe Jesus weg is, na 10 dae was daar so 120 mense waarvan ons weet wat by mekaar gekom het. Vandag is die geskiedenis, is die statistiek, 2.4 biljoen mense associeer hulle met Christus. En ek het al vir julle paar keer gesê, die westerse wereld, vier die twee grootste vakantie daar waar die westerse wereld stop is, paasfees en kersfees. En enige ou wat die datum so neerskryf, al weet hy dit nie, skryf 2019 jaar, na Caesar, na Nero, nee, na Christus. So hierdie ou, wat ergens geblei het, in een klein dorpie, wat niks besit het nie, het so groot impak vandag, dat ons vandag nog sy datum, sy omvat, as die centerpunt van alle gebeure. Nou die punt is, baie mense sal sê, ja, ons hoor Jesus, die persoon of die wese of die iets Jesus was, lyk my iets wat iets impak gehad het op mense, maar dis net een mythe, dis net een geestelike ding, daar was nie rarig so'n persoon gewees nie. En nou wil ek jou help, so dat jy ooit weer met iemand sal praat,
Of as jy hier sit en sê, maar dis 'n mythe of 'n story, en ek weet nie wat rare gebeur het nie, dat jy vandag sal 'n besluit neem om te sê, wel ek weet, ten minste, kan niemand sê, Jesus het nie op hierdie aarde geloop nie. Jy hoef nie om te glo nie. Ten minste is hy of jy sê, dis 'n story wat jylle opgemaak het, om te sê, luister, kom sit hier, dat ek jou net vertel, hoe werk het. Want ons praat oor die historiese Jesus. Hy was regtig in die geskiedenis daar. Hoe werk geskiedenis? En dit het ek ook al vir julle verduidelik. Geskiedenis werk so, 'n klompie mense is by 'n gebeurtenis, ek wil nou nie vandag geskiedenis maak, deur snaakse ding nie aan te vang, maar as ek snaak, en julle nou die dag onthou toe ek amper van die stoel afgeval het, ek het amper geskiedenis gemaak in die kerk, nee, want julle wat nou nie daar was, ek het 'n stoel hier opgesit en toe het hy amper afgeval, nou julle kan nie die datum onthou nie, maar julle sal 20, as ek afgeval het en ek het daar met my been in die lig gelê en kop was stikkend, sal julle oor 20 jaar nou nog kon gepraat en gesê, weet jy, kom ek vertel jy wat met daai ou gebeur het, hy het van die stoel afgeval en daar gelê, kop oop, want ek was daar, dis geskiedenis, en dis hoe geskiedenis werk, die mense wat daar was, vertel die story van wat hulle gesien het, en ek het laas vir julle gesê, julle sal nou nie weet nie, maar Jan van Riebeek was 'n ou wat wie het al van dit gehoor? Wie is dit? Is die eerste ou wat Google uitgevind het? Nee. Jan van Riebeek is die eerste ou wat met 'n bootjie, nie eerste ou nie, daar was ander ouens, maar hy het 6 April 1652 het hy ingevaar en daar het hy geland. En julle sit rarig hier en julle glo dit. Nie een van julle was daar nie. So werk geskiedenis. Iemand wat daar was, vertel die story, en as hy die story vertel het, dan glo jy hom. Want hulle was daar. En dis ook om ons vandag nog sê, 6 April 1652. En die Ossie sal hulle sê, wanneer Thomas Cook gekom, daai datum, wat doen. Ken nie daar geskiedenis so goed nie. Maar, dis hoe geskiedenis werk. So as iemand kom, en hy sê vir jou, Jesus is 'n story, dan vra ek vir hom, maar wat is jou siening oor geskiedenis? Hoe werk history vir jou? Dan sal hy vir jou moet sê, wel, ek glo in history, want daar is mense wat daar was, en hulle sê, ons het dit gesien, en daarom praat ons daaroor. Nou lees wat skryf, kom ek lees vir julle wat skryf Johannes, een van die mense wat daar was. Hy sê, van die begin af was Jesus daar. Wat sê hy nou? Ons het homself gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien. Ons het met ons eie hande aan hom geraak. Hy is die woord in die lewe. Die lewe het gekom en ons het hom gesien en is getuie daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Nou hierdie jong man, Johannes, hy is nou hier 'n ou man gewees toe hy dit geskryf het, was 'n jong visserman wat saam met sy pa gewerk het. Wat sal iemand poses? Wat sal iemand wat 'n visserman is, laat besluit om te sê, hoor julle, ek dink ek gaan vir julle 'n storie vertel. Hier het 'n ou hier rondgeloop en sy naam is Jesus, en hy is die lewe, die God, hy is die ewige lewe vir ons kan verkondig, maar ek wil net hierdie sommer hierdie storieetjie opmaak, om ergens wat te kry. Wat sou hy daar uit kry? Geld? Sou hy fame kry? Nee. Hulle is geslaan en doodgemaak, omdat hulle hierdie storie versprei het. So as Johannes sê, ek was daar, dan hoekom sal jy glo die ouens wat in 1652 daar was, en nie vir hom nie? Dis hoe geskiedenis werk. Hy sê, in sy laaste sin sê hy, daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het, maar as dit een vir een beskrywing moet word, dink ek sou die hele wêreld nie genoeg plekke vir die boeke hê nie. En dan is daar Petrus wat sy story vertel, en Markus wat sy story vertel, en Lukas wat 'n historikus is, wat sy story gaan vertel, en dan kan jy nog gaan lees van Paulus en sy story. Ek het nog gedink, as die story nogal by die theologiese leiers was, sê nou maar, Caiaphas, hulle het hierdie story begin, want hulle wil die Romeinse Ryk, hulle begin hierdie story, sê maar, ons moet die story opmaak, ons kom met mekaar, al hierdie theologiese ouens van die universiteit, kom ons begin een nieuwe geloof, sodat ons kan kyk of ons nie een redder kan kry teen hierdie Romeine nie. Maar die ouens wat die stories vertel het, was vissermanne, besigheidsmanne, een ex-terroris, was deel van Jesus' sy volgelinge. Paulus wat hom wil doodgemaak het. Dis die ouens wat vertel en sê, hoorie, ek wil vir julle vertel, daar was 'n man met die naam van Jesus, hy is die seun van God, hy het redding gebring vir elkeen wat glo. So as jy oor history wil dink, dan moet jy toch seer sekerlik sê, as mense sê, Jesus was daar,
En hulle allemaal is doodgemartel, het ek nou gesê, behalwe Johannes. Allemaal van hulle is 40 jaar, 30 jaar, 20 jaar, 10 jaar na die tyd doodgemaak en nergens is daar enige geskryf wat sê, wat enige een van hulle opgestaan het en gesê, luister, sorry julle ouens, nee, ek gaan nou met die waarheid uitkom, maar julle gaan nie vir my doodmaak, dit is 'n story. Hulle is allemaal doodgemaak. Kom ek lees vir julle, wat skryf mense, buite Jesus, wat Jesus gaat nie eers in gegloe het, hulle gaat nie in Jesus gegloe nie. Ek het so paar jaar terug het ook vir julle gelees, Tacitus, hy was een Romeinse geskiedenisskrywer wat in die jaar 64 die volgende skryf, en dan moet julle nie lach vir my Engels nie, maar gaan dit try. Hy sê, Nero fastened the guilt on a class hated for the abominations called Christians. By the populace, Christus of Christ, from whom the name had its origin, suffered the extreme penalty during the reign of Tiberius at the hands of Pontius Pilatus. And a most mischievous superstition, dit praat hy nou van die opstanding, thus checked for the moment again broke out, not only in Judea, the first source of the evil, but even in Rome. Dis wat hierdie ou skryf, hy is een geskiedenisskrywer, hy is een Romein, hy het niks met Jesus uit te wan, hy sê kom, en hy skryf in sy, uit een geskiedenisboek, dit is uit sy geskiedenisboek uitgehaal. En dan skryf hy die volgende, mockery of every sort was added to the death, covered with the skins of beast, they were torn by dogs and perished, or were nailed to crosses, or were doomed to the flames and burned to serve as nightly illumination when daylight had expired. So wat hulle gemaak het, hulle die Christene in Nero'se tuin aan die brand gesteek, sodat hulle die plek verlig het. Dit was hulle straatligte, is Christene op 'n paal, wat met teer gesmeer is, wat in die brand gesteek is. En dan sing hulle liedere, sê hulle. Flinie, wat die goewerneur was van Bithynië in die jaar 112, dit is nou amper 100 jaar na Jesus, nee, 80 jaar na Jesus, of 70 jaar na Jesus, hy skryf oor die Christen, hy sê, on a fixed day, they used to assemble before dawn, so het allemaal het gewerk, so sondagochtend kon jy nie by die kerk by mekaar gekom het nie, so hulle kom in die ochende, hy sê, they used to come, wat ek nou gelees, before dawn to sing an antiphonal hymn to Christ as to a God, and to bind themselves by oath for any criminal purpose, but not for any criminal purpose, but to commit no fraud, no robbery, or adultery, or bear no false witness, and not to deny any debt when asked to pay up. After this, it was their custom to separate and to reassemble to eat a communion meal, all together and quite harmless. En dan skryf Flavius Josephus, wat een Joodse geskiedskrywer is, hy is een Jood, hy het sy geskiedenisboek uitgehaal, hy sê, now there was about this time Jesus, a wise man, if it be lawful to call him a man. For he was a doer of wonderful works, a teacher of such men as received the truth with pleasure. He drew over him to him both many of the Jews and many of the Gentiles. He was the Christ, and when Pilate, at the suggestion of the principal men amongst us, had condemned him to the cross, those that loved him at the first did not forsake him, for he appeared to them alive again the third day, as the divine prophets had foretold these, and 10,000 other wonderful things concerning him. And the tribe of Christians, so named from him, are not extinct at this day. So this is what, as hy over jou kom vertel, hy glo nie in Jesus nie, want dit is 'n story, dan het jy genoeg skietgoed om te sê, sit, kom ek vertel vir jou, wat skryf jy ons wat hy was, kom ek vertel vir jou, skryf vir die geskiedenisskrywers, so dat jy iets het om te sê, Jesus was real, Jesus was rarig daar, jy hoef nie in Jesus, mense nie in Jesus wil glo nie, omdat hulle nie in God wil glo nie, is dit fijn, maar niemand kan ooit weer vir jou vertel, dit is 'n story nie, want jy het genoeg skietgoed. Maar as ek dan sê, Jesus is die game changer, hoe verander hy die game? Hy kon verseker na Pilatus toe gegaan het, hy kon verseker na koning Herodes toe gegaan het, of na Caiaphas, wat die hoof van die kerk was, om te sê, hoor julle ouwens, ek kom van God af, en hy kon vir hulle kom wonderwerke daar gedoen het, en hulle gesê, ja nie, rechtig, jy kom van God af, en hy kom sê, vir hulle luister ouwens, ek wil die game change,
Ek kom hier om die wereld te verander, en ek soek julle ouens se hulp. So as ek, as julle koning Herodes kan oortuig, en ons kan vir Pilatus oortuig, en Caiaphas, is drie ouens wat ek moet oortuig, en hy sal dit baie makkelijk kon doen met sy goddelikheid, dan change hy die wereld. Maar hy werk nie so nie, hy werk een vir een. Jesus het die wereld een vir een kom verander. Hy verander een persoon, en aan die persoon doen sy werk, en hy vertel vir ander mense. Dis soos hy die game gechange het. Dis ook omdat vandag 2.4 biljoen mense is. Dat is nergens dier engele gedoen, dit is dier mense, een vir een. Maar Jesus sê op een stadium, sê hy, daar die tyd het Jesus gesê, ek prys die Vader, die Heere van die hemel en die aarde, dat hy hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het, en dit aan eenvoudiges bekend gemaakt het. So die eenvoudige mense, ja Vader, so was dit die genadige bedoeling. So kom ons kyk gauw. Sê nou maar net, Mohammed was die game changer. En dat die hele westerse samenleving was vandag onder die invloed van Islam. Ek probeer vir jou demonstreer, hoe het Jesus die game kom change. Dink julle, dat sy vandag in die westerse wereld vrouwenregte gewees het? Geen. Vrouwens het geen regte in die Islam, of baie min regte. Denk julle, dat so vreselik gebeur het rondom skole, rondom wetenskap, niks van hierdie goed wat gebeur het, die meeste van hierdie goed, wat ons vandag beleef in die westerse samenleving, is gebore uit die Christendom uit. As ons vandag die Hindus beheer was, en sê die hele wereld, 2.4 van die westerse wereld was allemaal Hindus, dan sou, ek weet nie wie jy gesit het, want het sou hang af van wat die klas jy is, praat van kaste, en jou kaast sal word bepaald deur reïnkarnasie en karma. En karma, as jy laar as ek is, reik ek nie uit na jou toe nie, ek kan nie vir een ou wat daar op die straat is kos gee nie, ek kan nie vir iemand een skooling gee nie, want dis sy karma. Hy moet maar net goed werk, en as hy weer terugkom, ek kyk eindelijk na hom en sê, wat het jy droog gemaakt in jou vorige lewe? Want dis hoekom jy nou hier is, dis hoekom hulle ook nie koeie eet nie, want dit kan ook jou oma wees, want as jy baie droog gemaakt het, dan raak jy een koei. Nou weet ek nie hoe moet een koei nou weer een mens raak nie, so lyk my hel is een koei, maar hulle eet nie koeie en maak ook nie dood nie, want net as het jou oma, jy weet nie wees het nie, jy weet nie, dit kon ook jou oma gewees het, so hulle maak glad die koeie dood nie. Maar jy leef in jou kas goed, maar as ek hier is en ek sien jy het nie kos nie, dan sê ek, want ek kan jou nie help nie, want jy moet jou self help, en jy moet maar mooi leef, want ek weet, ek moes in my leven baie goed gewees het, my vorige leven, want kyk, waar is ek vandag? Ek het baie kos, ek het een kar, ek het een huis, al die goed is, ek het kleren, ek hoef nie op die straat te bly nie. Dit sou die wereld gewees het, waarom ons geleef het. Maar toe kom Jesus, en hy change alles. Hy bring gelykheid, hy bring al die goed, wat ons vandag sit en dink, maar die westerse samenleving het dit uitgedink. Dis ons wonderlijke westerse samenleving wat so wonderlik is. Dis niks daarvan nie. Jesus het gelykheid gebring. Jesus het demokrasie gebring. Hospitale het ontstaan as gevolg van christene wat het begin het. Skole het begin as gevolg van christene wat het begin het. Demokrasie, noem het op. Alles die oorsprong, en ek gaan volgende paar weke daarop praat, uit Jesus uit. Want as Mohammed daar was, wat die tweede grootste godsdienst is, en hindoeïsme is die derde grootste godsdienst, dan was niks van die goed hier nie. Jesus verander hierdie wereld. Nou waar begin hy? Met een mens. Een vir een. Hy werk met Petrus. Hy sê op een stadium vir hom, die stukkie wat ek in die begin gelees het, hy sê vir jou Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk bou, een mens. En die magte van die doderik sal het nie oorweldig nie. En ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat jy op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. En na die uitstorting van die geest, dan staan hierdie ou op, hy is een visserman, hy bly in Kapernaum, een klein dorpie, klein huisie, hy het geen invloed nie. Hier staan hy op en hy preek, toe staan Petrus op, saam met die 11 andere apostels, en onder die leiding van die Heilige Geest, spreek hy die mense toe. Jode en julle allemaal wat in Jerusalem woon, ek moet verduidelik wat hier gebeur het. Hier praat hy, en hy vertel Jesus' story, en 3000 mense kom aan eerste dag tot bekering, dier een visserman wat geen theologische opleiding het nie. Jesus gebruik jou en my, elkeen van ons, een mens. So verander hy die wereld. Hierdie een, verander daai een. Paulus,
Paulus kom op een stadium, hy vervolg die christen, hy haat die christene. En dan gebeur die volgende, intussen het Saulus, soos hulle besete, en toe was sy naam nog Saulus, soos hulle besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. En hy het naar die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damascus gevra. En sy doel was om al allemaal die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, man sowel as vrouwens gevangene te neem en naar Jerusalem toe te brengen. En toe hy op reis nabij Damascus kom, het die Here daar skielik een lig uit die hemel op hom gestraal. En hy het op die grond neergevallen en een stem het vir hom gesê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy vra nou die vraag, wie is u Here? Want hy ons het in die begin gevra, wie is u Jesus? En hy sê vir hom, ek is Jesus. Dit is my wat jy vervolg. En dan vers 20 sê, Saulus het een paar daarna daar by die gelowiges in Damascus geblei en dadelijk en die synagoges begin verkondig, dat Jesus die Seun van God is. So in een oogwink gebruik Jesus hierdie een ou, en hy word die sendeling van die heidene. Hy was soveel keer in die tronk, 5 keer het hy om 39 houwe geslaan, 3 keer het hy om met stokke geslaan, hoeveel keer het hy om met klippe gegooi, hy het hom van die boot afgegooi, hy het alles probeer om Paulus dood te maak, en om stil te maak. En hy is uiteindelijk sy kop afgekap, is al hoe jy kon ou stil kry. Kap sy kop af, dan kan hy nie meer praat. Want hy sê, ek sal nie stil bly nie, want Jesus het my verander. Hy werk met mense, hy werk met jou, hy werk met my, elkeen van ons. Jesus is die game changer. In 1934 loop een jong seun, een hoërskoolseun en sy maat, by een plek voorbij soos hierdie, en hy hoor iemand bezig om daar binnen te preek. En hy gaan in om te gaan kyk, hy is nieuwsgierig, en hy sit daar achter, en hy hoor die ou preek die hele week. Maar hy sê vir sy maaikie na rukkie, kom ons waai, want hierdie ou point die hele tyd sy vinger so, hy lyk vir my of hy net vir my kyk. En hy praat so, jy weet die ou, ek weet nie of jy nog onthou, die ou ooms, hulle het nogal woes gepoint, want dat het hy altyd gedink is wat jy is, jy weet. In elk geval, toe sê hulle nie, hulle is nieuwsgierig om te sien wat hierdie ou sy naam is Mordechai Ham, wat gepreek het, En hulle besluit toe maar, in die ou dae die koorbanke achter die dominee gesit. Hulle gaan sit toe achter die dominee, dat hulle nie kan sien nie, want hulle is bang hy point vir hulle. En die aand preek die dominee so, dat hierdie jong seun vorentoe loop, en sy lewe vir die Here gee. En die jong hoërskoolseun het meer voor 210 miljoen mense gepreek, in 185 lande. Want het was Billy Graham, wat daai dag tot bekering gekom het. In 1957 is David Yankee Chow baie siek, hy is doodlik siek. Hy is tuberkuloos, hy is 17 jaar oud. Hy bly in Korea, in Suid-Korea. Maar hy het groot geword in Noord-Korea, en wat sê hy dan, Pinyong, Jan, daarom, hy daar groot geword, en toe het hulle gevlug. En toe het hy tuberkuloos en hy sterwend, en sy sissie sy vriendin, wat een christen was, vertel hom van Jesus, en hy sê nie, hy is een boeddhis, hy stel nie belang in Jesus nie. So sê sy, maar Jesus sal jou gezond maak. En Paul Yankee Chow gee sy lewe, David Paul Yankee Chow gee sy lewe vir die Here. En dit is die oorsaak dat vandag in Korea die christendom die grootste geloof was. In 1900 was daar net 1% christene. Vandaag is daar 30%. Want Yankee Chow, as gevolg van een meisie wat sy naam ons nie eers ken nie, het tot bekering gekom en het vandag die grootste kerk in die wereld. 830.000 mense, amper 1 miljoen mense in sy kerk. Hulle besit een plek wat jy nie eers kan beskryf nie. Hulle kan nie allemaal kom nie, hulle kom elke uur kom mense, vir 24 van uur van die dag is daar iemand daar bezig, hulle sê ten minste 5000 mense. Elke uur van die dag, 24 uur van die dag, nie net sondag, nie maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, saterdag, elke dag, 24 uur van die dag, is daar 5000 plus mense by die kerk. Een ou wat hier een meisiekie haar sy lewe verander het. So nou vraag ek jou, weer een keer, wie sê jy is Jesus? Wie sê jy is Jesus? Gaan dink 'n bietjie daaroor. Misschien sit jy hier en sê, wel, ek het nou alles gehoor, maar hy is nie baie speciaal vir my nie. Hy is maar nog steeds een mythe. Misschien is hy maar
een story. Of misschien zit je en sê, ja, hy is mijn redder. Hij is Christus. Hij is God. Je moet die vraag beantwoorden. En mijn gebed is dat jij vanochtend niet zal zeggen, Jezus is de game changer. Maar dat jy sal sê, Jezus is my game changer. Want hy my leven verander. Dis waar het op neerkom. En kan het ook so wees, dat jaren van nou af, 10, 20, 30, 40, 100 jaar van nou af, iemand praat oor Jezus die game changer. En nou sal sê, weet jy wat, my pa, my ma, my broer, my sister, het mij in februari 2019 vertel, of die oom, of die persoon bij mijn werk, het mij vertel van Jezus. En hij het my game gechanged. Dat is hoe het werk. Hij kies jullie elkeen. So eerstens, vraag voor jezelf, het Jezus mij kom verander. Het is so impak in mijn leven gehad, dat ik vandaag kan sê, ja, hy het my leven verander. As dit nog nie so is nie, wat meer wat jy hoor van Jezus? Hij is reëel. Hij is die redder. Hij is die Seun van God, wat sondes wegvat aan die kruis. Dis die story van Jezus. En mag jy dan een legacy laat? Mag jy dit vat en sê, Jezus het my so gechanged, hy het my so verander, dat ek, my kinders, my maats, daar by die school, daar by die werk, daar by die universiteit, so sal impakteer, one by one. Jy hoef nie by die school of by jou werk voor te gaan staan, as God jou nie geroep het nie. Maar as iemand in jou werk, in jou unie, by jou unie, tussen jou vriende, tussen jou bure, iemand wat God op jou hart lê, vat die boekie. Jy kan die video by my kom kry as jy wil. Ek gaan vir jou toegang gee om het af te laai. As daar iemand is met wie jy moet praat, want hulle het een klomp onderhoude gevoer met mense. Sit met so'n persoon, sê, kom maar, doe net eerst Bybelstudie, wil jy net 6 weke saam met my? Dan leer ek jou net, wie was hierdie Jezus, voordat jy nee sê, tenminste neem jy dan een ingeligte besluit. Kom ons bid. Jezus, ons glo, ek glo met my hele hart, het alles kom verander. U is die game changer. Ons het nou gesien dat jy is histories, kan niemand sê, het nie bestaan nie. Ja, hulle kan jy verwerp, omdat hulle nie in jy wil glo nie. Maar niemand kan sê, Jezus is nie reëel nie. En jy het die history vertel vir ons, wat het Christene in hierdie wereld kom doen. Die hele gezicht van die westerse wereld, weet ons is verander, deur het Christene gekom het. En Jezus, dat het bij u begin, gelijkheid. Mensen wat u waardig geacht het. Mensen wat u belangrijk gemaakt het. So, Heer Jezus, ek wil vraag dat u in my hart, maar in elk een van ons wat hier sit, sy hart en nou sal werk. En ons wil self beskikbaar kom sê, Heer, hier is ek. Gee net my een persoon. Soos die meisiekie wat met Jankie Chow gepraat het. Of Mordechai Ham wat vir Billy Graham na u toe gelei het. Ons het nooit gedink het, dit sou gebeur het. Ons weet nie wie sit voor ons nie, wie lei ons na die Here toe, maar maak ons beskikbaar, sodat Jesus ook ons game sal verander. Amen. Kom staan en sing ons een lied oor Jesus.
Bybelstudie boekies, dit is nou beskikbaar in Afrikaans en in Engels daarachter, die ek maar opzit. Jy kan vir jouself kry, en daar is in Afrikaans en Engels, dit is ons Bybelstudie boekie wat ons geskryf het, na aanleiding van die reeks, so jy moet eindelijk vandag, as jy nog nie begin het, moet jy nou terug lees, oor hierdie eerste week, maar probeer een bykie voorkom, dat jy half voorbereid kom, maak ook in die saak nie, omgegroepe kom hierdie week by mekaar, en ons gaan die eerste keer daarover praat, so as jy nie in omgegroep is nie, en jy wil hierdie 6 weke deel wees daarvan, praat met my en sê, hoor jy, waar kan ek in een groep inskakel, ek wil graag deel wees van hierdie Bybelstudie, maar ook, as jy voel, jy wil met iemand gaan praat, praat met my, daar is baie materiaal wat ek vir jou kan gee, ek kan jou toegang gee tot die website van Jesus the Game Changer, jy kan goed gaan aflaai daar, en daar is video's en onderhoude en allerhande goed, maar vooral die boekie wat ons geskryf het, en wat jy met iemand kan deurwerk, so kom praat, daar achter is die boekies, skryf op, en as ons nog kort, dan sal ons dit, sal ons nog kry. Dan, die 10de maart, die middag, want die ochend tot die middag, gaan ons gesels oor die hele gedagte, maar hoe kan ek aansteeklike Christen wees? Asseblief, daar achter kan jou naam opskryf, daar sal 'n klompie mense wat kom, as jy daarvan wil deel word. Ek wil weer die Experience in God Bybelstudie met mense wat het nog nie gedoen het nie aanbied, of as jy dit weer wil oordoen, so jy kan ook jou naam daar achter opskryf, ons gaan binnenkort sal ek jou kontak, en sê hoe gaan ons maak om hierdie Bybelstudie te doen, ek sal vir jou boeken bring volgende week, en dan kan ons besluit hoe ons dit gaan doen. Dan die 16e maart praat ek by die Spires Menskom, sit een coffee morning, nou gewoonlik reel Nikkie dit, maar hy gaan nou vrijdag vlieg uit. So, kontak my en sê, ons moet tenminste vir hulle sê, hoeveel manne kom, laas was ons so 9 manne, kom luister toch net vir my, asjeblief, help toch, want die oude sê, het jy laat hier so baie ons gebring, lyk my, hulle sal kom as jy kom, maar nou ja, nou lyk as my, niemand wil gaan nie, want hulle hoor nou, ek gaan nou wel praat, maar, kom, try my net om hierdie ons te help, nee, sê, kom en hoor wat die Heere vir jou wil sê, as een man, in jou gesin, dit is een baie belangrike boodskap,
daarbij aan te sluiten, die 30ste maart, is een zaterdagmiddag van 2 uur af, wil ons vir julle allemaal nooi, kom diens jou huwelik. Hansie Kloete is een baie bekende, baie goeie spreker, en baie iemand wat met, sy is een sielkundige, wat baie met hierdie goeders werk, vooral met Suid-Afrikaners, sy bly Noord, en sy wil het vir ons, sy gaan het vir ons kom aanbied. Ons wil vraag, as jy wil voorstel het, as jy vraag het wat jy wil hees, sy moet praat, gooi dit daar, ons het so'n box daar, voor waar jy jou inligting kan insit, en sê, maar weet jy, ek wil hees, sy moet hierdie vraag beantwoord. Nou wil ek hierdie ding doen, ek weet nou, wat gaan nou gebeur, die vrouwens gaan nou aan hulle mans nek, kom ons gaan nou in die huweliksding, en die man gaan sê, jy is welkom te gaan, mevrou. Nou stop dit, ek wil vandag julle manne sê, jy gaan nou aan jou vrou nek, en sê, ons gaan na hierdie ding toe, want ons gaan ons huwelik bekeer niks daak nie, maar ons gaan ons huwelik betyds diens, net soos jy jou kar vat vir service, vat asseblief jou huwelik vir die diens, maar ek wil nie, hey, die vrouwens met die mans nek nie, want die mans gaan julle nek nou, julle is ons manne, kom staan op, sê, my vrou, hier is een goeie geleentheid vir my, om jou na 7 uur, ons sal iets reel met die kinders, syske, waar is syske, ons sal iets reel met die kinders hier, nou, hulle kan hulle kinders bring, maar jy kan selfs na 7 sê, mama, nou kan ons gaan lekker eet, en vat jou uit, lekker romantiese eetekie, nee, sê wat, maar nou nie vir idees gee nie, maar manne, is jylle verantwoordelikheid, voor God is jylle die geestelike leier van jou huwelik. So asseblief, Siske, praat met Siske, skryf jou naam by Siske op, daar, sy wag en jy staan Siske, daar sal vir ons, jy kan achter staan, sit dit jou naam daar by haar. Goed, dit gaan in Afrikaans wees, nooi jou vriende, dan wil ons die 31, daai sondag, wil ons vir jylle bykie meer inlichting gee, oor waarmee ons bezig is, die strategiese span, mense sê, maar wie is die strategiese span, is nie die skim nie, dis mense wat in ons gemeente, wat ons gegloed, ons het al gebid, ons wat strategisch dink, dis mense wat in die legal profession is, ons het samen al paar keer gekom, en gedink en gedroom, maar ons wil graag vir julle kom inlig waarmee ons bezig is, daarachter is een box, as jy so bykie gedagtes wil deel, en jy wil anoniem vir ons dit sê, maar ons gaan dadig vir julle bykie sê, waar staan ons met die proces, en ook julle is daar vraag, is beantwoord, dan gaan ons soms vir die strategische span vraag om hier voor te kom staan. Het is nie ek wat hierdie gebouw wil heen nie, het is God. En ek het geen wins daan, ek gaan niks daar uitkry, ek gaan net ongelooflike plek heen, waar ons kan dit loons, waar ons kan uitsê hieruit, kan net die wonderlikse goed gebeur vir God. Maar kom ons, as jy vraag het, en as jy nou weg is daar die tijd, skryf maar vir my een e-post, daar is een e-post wat jy daar kan skryf, praat met my en sê vir my, weet jy, ek het hierdie vraag of twee. Maar kom ons gaan bykie met julle gesels oor waar die proces staan, die strategische span gaan nie besluit neem nie, gaan terug na die ouderlingenraad toe, en die ouderlingenraad gaan met julle gesels, en dan gaan ons saam besluit, hoe, waar en wanneer. Maar ons is duidelik, dat ons duidelik hoor, die Heer is bezig aan die werk, ons gaan ergens een plek hee. Dan laastens, wat nou nie op die afkondigings is, ek het nou lang tyd gevat, daar is een blaadjie wat sê, wat ons reeks oor is, daar by die gebedstafel kan jy dit kry, en by die infotafel, as jy nog nie een kalender, as jy nog nie een kalender het, jy vat daar een, jy kan vir jou so'n magneetjie vat, wat jy teen jou yskas kan sit, en jy is ook een bybelstudie, bybelboekmerk, wat jy binnen jou bybel kan sê, wat jy kan herinner aan, om te bid vir hierdie proces. Ek wil rarig hê, ons moet nou sit, en ons moet bid. Iemand het voorgestel dat ons meer moet bid vir die proces van hierdie gebouw. Nou ek weet is vir julle vreemd, maar ek wil die julle moet nou na mekaar toe draai, en dan gaan sit ons by die Heer, en as jy nie bid nie, jy, nou kry ek een aanval, dan sit jy nie daar en bid stil. Kom ons as gemeente sit nou voor God en sê, Heer, ons wil na u toe kom as 'n kerk, en ons wil vir u vra, lei ons in u weer. En as jy wil daar in jou groepie sit en net sê, kom ons, kom draai nie so na mekaar toe, kom ons doen dit. Kom ons bid.
Hier nog zo, Rikkie. Heer Jezus, dat u het, het gesê, vra en jylle sal kry. U het gesê, jylle het nie, omdat jylle nie bid nie. En ons kom nou na u toe, en u het gesê, geseend is jy, jy weet hoe afhankelijk jy is, en ons kom bely ons afhankelijkheid aan u. Vader, ons kan niks doen nie, ons kan nie tree beweeg sonder u nie. So ons vra dat u ons sal wys precies, wat is u wil met ons in die gemeente en in die pad vorentoe. Want ons wil alles wat ons doen, tot u eer doen. En as ons gaan dink oor een gebouw, dan is my so bang daarover, om te dink, maar hoe gaan ons dit maak? Maar dan belei ons sonde van ongeloof, en ons kom gee dit voor u. En ons kom sê, Here, ons weet, u het hierdie gemeente nog nooit gedrap nie. En ons soek u aangesig, en ons wil graag hoor wat u vir ons sê. In Jesus' naam, amen. Kom ons eer die Here, nou moet ons dank offer. Jesus, I bring for thee my all.
Dat ons hierdie offer vir u kan bring, ook ons liefde vir u kan gee. Gebruik ook hierdie offer tot u eer. Amen. Kom ons staan en dan sê ek vir ons die seën en dan gaan ons heerlik koffie drink en kuier. As jy wil, kan Johannes so uitsteek. Ek kom lê op julle elkeen nou die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus die Heer, die teenwoordigheid en die krag van die Heilige Gees is by julle elkeen nou, vandag, en totdat Jesus ons kom haal, die Heere sien jou. Amen. Kom ons kuier heerlik saam met mekaar. My Jesus,